Kijk hierdie bloem. Och, dis mooi. Maar kyk die mure, ek moet hulle kom spuit. Oh, wow. Dis baie mooi. Ek gaan hom nou kom afneem ook. Kijk hoe mooi lyk dit. Ja, man, jy moet afneem wanneer ek al die bos nou goed weg. Ja, het ek vergeet om die plant. Kyk hier en hier. Au. Ek het vergeet om die plant te kom plant. Ja. Ek maak net altyd hier in gesit. Ja. Het is daar slang. Daar slang? So, nou, liewe orde, mami. So nou sit ons in daai hoek. O, ja. Ek neem mami af. O, het lyk mooi. Mag ek nou weer hier toe kruis? Ja, ja. Kijk hoe groot is jou palmsap. O, nice. Ek gaan nou kyk. Mag ek hierdie palmsap? Dan is die voels op, hulle trek aan die goed op. Ja. Kijk al, die voels.